Ek groet jou vandag in Jesus Christus, een kostbare naam. Dit is weer ek en jy en my sitkamer hier vandag. Hier ervaar ek en beleef ek soveel vrede en rus. Ek loof en prys God elke dag vir die voorreg om in sy naam te spreek, om 'n beitel, 'n instrument in jou lewe te kan wees. Aan God kom al die lof en eer toe. Ons gesels vandag oor 'n baie, baie belangrike onderwerp wat die Here weer eens op my hart kom lê. 'N onderwerp wat vir baie verdeeldheid, afvalligheid en afgunstigheid binne ons kerk en ons geloof verantwoordelik is. Dit bring baie verdeeldheid tussen ons Christene reg oor die wêreld. My liewe broer en suster, hier's baie wolwe en skaapklere hier buite. Jy het nodig om vandag na my woorde te luister. Mag God almal ontvanklik maak en oortuig deur die krag van die Heilige Gees. Mag sy naam vandag bo alles en almal verheerlik word. Amen. Maak vir jou koppie koffie, koppie tee. Kry vir jou koeldrank of water. Sit af jou selfoon, kry 'n pen en papier om notas te maak en luister vandag baie mooi na my. Niks maar niks gaan oor my opinie nie. Dit maar niks gaan oor jou opinie of oor Satan se opinie nie. Alles gaan oor God se opinie. Ons praat vandag oor 'n baie belangrike onderwerp en ook oor baie bekende en belangrike en bekende woorde, as ek dit so kan stel. En dit is die woorde gered uit genade deur geloof. Nou, in late paar dae, die Here het baie sterk op my hart gedruk, juist omdat daar soveel verdeeldheid en opinies is. Nou, om genade te verstaan, moet jy eerstens weet waar genade vandaan kom. In my 8 jaar van bevrydingswerk vir die Here, het ek soveel verskillende interpretasies en uiteensettings van hierdie woorde gehoor. Baie Christene verstaan nie die erns en die kern van hierdie waardevolle boodskap nie. Die geestelike aspek van hierdie woorde moes ek op die harde manier in my lewe geleer het. As jy in sonde lewe of in sonde vasgevang is, dan raak dit elke deel van jou liggaam. Luister baie mooi, siel, gees en vlees, baie baie belangrik. Jy is 'n slaaf van die sonde. In geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan. En daar staan geskrywe, hoor die woord, Johannes 8:34. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. En Romeine 7:20, en as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon. Sonde, geestelike taal, is Satan. Om bevry te word, moet elke kanaal van jou liggaam gesuiwer, gereinig en geheilig word. 2 Korintiërs 7:1 sê die woord, geliefdes, hierdie beloftes is ook vir ons. Laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees verontreinig en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Handelinge 26:18-20 sê die woord, jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer en dit moet hulle bewys met dade wat by hulle bekering pas. As ons kyk na die omstandighede rondom ons, as ons kyk na hoe die wêreld lyk, hoe ons kerk lyk, hoe ons geloof lyk, uit genade het God my geseën met soveel wysheid, my liewe broer en suster, en deur ondervinding in die bevrydingswerk wat ek vir Jesus Christus doen, het God vir my ook die volgende geleer. Wat is genade? Luister baie, baie mooi, drink daai koppie koffie, luister mooi, jy moet vandag spasie vir jouself maak om mooi te verstaan en te leer, soos die Here my kom leer het. Kom ons vat 'n voorbeeld van sonde uit God se woord uit, soos byvoorbeeld die Sabbatdag. Enige een wat die Sabbatdag ontwy en een skrif uit die Bybel uit daaroor, dis 'n sonde wat tot die dood gelei het, is Eksodus 31:14. As jy jou Sabbatdag ontwy het in die Ou Testament, het hulle jou doodgegooi met klippe. Daar was nie genade nie. As 2 of 3 getuies het staf bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe.
Nou hierdie sonde is 'n sonde wat tot die dood gelei het, jou Sabbatdag onheiliging. As Jesus nie gekom het nie, was jy doodgemaak vir hierdie oortreding. Deur Jesus se kruisiging ontvang jy vir jou sonde, jy ontvang genade vir jou sonde, deur Jesus se kruisiging. Die woord is hard en duidelik wat God van jou verwag. Jy moet jou sonde kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Gaan dan uit en sondig nie weer nie. Geloof gaan gepaard met dade en dade gaan gepaard met geloof, soos Jakobus 2 vers 14 tot 26 ons leer. Deur jou geloof in Jesus Christus, word jy dan skoongewas deur die bloed van die lam. Deur die krag van die Heilige Gees word jy verlos en vrygemaak van enige regte of ketting wat Satan oor jou lewe het. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan ander gelowe behoort of aan ander gode as jy ander gode dien. Jy luister baie mooi, jou sonde kan jou nie vergewe word as jy aan ander gelowe behoort of aan ander gode dien nie. Verstaan jy? Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die Islam, byvoorbeeld die Islam geloof behoort nie. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die Hindoeïsme geloof, Hindoes geloof behoort nie. Jou sonde sal jou nie vergewe word as jy aan die boeddhisme geloof behoort nie. Selfs al is jy 'n satanis, al glo jy aan niks wat jy ateïs is, aan geen ander geloof behalwe in Jesus Christus kan jy vergewing van sondes ontvang nie. Jesus is die perfekte offer vir ieder en elk van ons tot vergewing van sondes. Baie, baie belangrik. Die woord sê ons sondes moet bely word. Ek gee graag 2, 3, 4 voorbeelde om my stelling te staaf uit God se woord uit. Die eerste woord, jy moet jou sondes kan bely. Dis alles skriftelik uit die Bybel uit, want dit wat uit my mond uitkom, dit moet ek mos nou staaf en bevestig, soos die Heilige Gees dit op my hart lê. Markus 1, 4 en 5 sê die Here, so het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Die hele landstreek, kyk nou mooi in jou geestes oor wat het gebeur, die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaan rivier gedoop. Baie belangrik, kyk het vleeslik, kyk het 100% vleeslik. Jakobus 5 vers 15, 16 sê die Here, en as hulle gelowig bid sal het fysieke geneesing bring, die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het sal het hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar, sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So as ons ons sondes tussen mekaar bely, sal jy genees word van jou siektes en vergewe word van jou sonde. Dis 'n belofte in God se woord, Jakobus 5 vers 15, 16. 1 Johannes 1 vers 8 en 9 leer die woord ons, as ons beweer dat ons nie sonde het nie, bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Baie belangrik. Nog 'n skrif, Sagaria 1 vers 3 en 4. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige, moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here, baie belangrik. Dan die laaste skrifie, Spreuke 28:13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. Hierdie kom uit die wyse woorde van Salomo, die slimste man op aarde, wat hierdie leiding vir ons gee, wat hierdie rigtingwyser vir ons gegee. Deur belydenis van sondes, word jou oortredings en alle ongeregtigheid skoongewas. Deur die bloed van Jesus Christus, dit is nou die lam, word jou sondes vergewe. Jesus het juist die vloek aan die kruis word, so dat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. So, in plaas van dat mense jou dood maak vir die onheiliging van die Sabbatdag, ontvang jy nou genade deur die offer en deur die bloed van die lam, ons koning en verlosser Jesus Christus. Dit noem ons genade. Gaan dan uit, sê die woord, en sondig nie weer nie. Nêrens in die Bybel, my liewe broer en suster, gee God vir jou verder die reg om in sondes te volhard of te bly lewe nie.
Wat jy saai sal jy maai, dit is wat die woord van God ons leer. Hoor die woord van die Here, Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moet nie jouself mislei nie, sê die woord. God laat nie met hom spot nie. Wat een mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van die sonnige natuur saai, sal van die sonnige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die gees, dis die Heilige Gees saai, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes. Baie, baie belangrik. Jy sien hierdie skrifte, alles het 'n doel en 'n rede. Jy gaan sien hoe breek die Here hierdie woord van wysheid ook vandag vir julle op. Dat julle daai woorde kan verstaan, gered uit genade deur geloof. En dis hoekom baie mense baie opinies daaroor. En ek breek het vandag oop soos die Here my ook kom leer het. Nou, gered uit genade deur geloof. Deur geloof, geloof, geloof in wie? Geloof in Jesus Christus. Luister mooi, daar is geen ander alternatief vir die vergewing van sondes behalwe deur Jesus Christus nie. Baie, baie belangrik. As jy nie glo in Jesus Christus nie, kan jou sondes jou nie vergewe word nie. Verstaan jy? So as jy van voorhuwelikse seks wil vergifnis ontvang, sal jy dit by niks en by niemand anders kry behalwe by Jesus Christus nie. Deur in hom te glo, sal jou sonde jou vergewe word. In geen ander naam of geloof sal jy vergifnis ontvang nie. Daar is net een naam, dit is Jesus Christus. Daar is net een weg waarheid in lewe en dit is Jesus Christus. Baie belangrik, jy moet jou sondes kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Deur in Jesus Christus te glo, sal jou sondes jou vergewe word. Dit bly immers jou plig om jou sondes hardop voor God te bely. God sal jou vrymaak van die bose gevangenskap van Satan. Daar staan geskrywe, eers Johannes 8:36, eers as die seun van die mens jou vrymaak, sal jy werklik vry wees. Nou, hoekom moet elke sonde erken en bely word? Hoekom? Hoekom moet elke sonde erken en bely word? Die groot rede hoekom elke sonde moet bely word, is die volgende. Luister mooi. Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Die laaste ding wat jy ooit in jou hele lewe wil doen, is om weer in dieselfde sonde vasgevang te word. Luister baie mooi. Die woord leer vir ons dat in so 'n geval kom die demoon terug en hy bring 7 slegter as hy saam met hom. Die persoon is dan slegter daaraan toe as aan die begin. God staaf dit hard en duidelik in sy woord. Hy waarskie ons deur sy apostels en profete. Luister mooi, dis Jesus Christus wat nou hier praat. Daar staan geskrywe Matteus 12:43-45. Hierdie skrif is in die Bybel vir 'n doel en 'n rede, my liewe broer, suster. Ons kan hierdie goed nie net uit die Bybel uitskeer, toeplak en maak of dit nie bestaan nie. Dis hier vir 'n doel en 'n rede. En vandag gaan ek vir jou die rede gee hoekom dit binne die Bybel is. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreek op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waar ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin. So sal het gaan met die slegte mense van vandag. So as jy die woord van waarheid ontvang het, jy mag 'n sekere sonde nie in die Bybel doen nie, jy het geleer en alles, en jy gaan nog steeds na 'n jaar of 2 jaar of na 3 maande besluit, die man bolger dat ek gaan dit nou doen, dan kom die demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, en dan op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin, en so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dit is kom die woord het sê, ook 1 Korintiërs 11 vers 27-32, dit gaan oor die nagmaal, verstaan jy, luister hier so, dit is alles waarskuwings, luister baie mooi, elkeen wat op 'n ongepaste wyse van die brood eet, of uit die beker van die Here drink, sal skuldig wees aan die sonde teen die liggaam en teen die bloed van die Here. Dis 1 Korintiërs 11 vers 27-32, maar elkeen moet eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet en uit die beker drink, want hy wat eet en drink sonder om te besef dat dit die liggaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself. Luister baie mooi. Daarom is daar baie swakkes en sieklikes onder julle en sterf daar baie van julle. Verstaan, daar's 'n doel en 'n rede vir alles. As ons onsself van vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie.
Maar nou word ons deur die Here geoordeel en getuigdas, sodat ons nie saam met die wêreld veroordeel sal word nie. So, dit is alles waarskuwings in die Bybel, wat jy nie net kan aflag en maak of hierdie woorde nie die Bybel verstaan nie. Verstaan jy hoe belangrik is dit voor die nagmaal gebruik, om jou hart te ondertoets, te ondersoek en te toets of jy in God se perfekte wil lewe, ja of nie, of jy siel, gees en vlees gesuiver en gereinig en geheilig is. Jy kan nie net eet en drink en aangaan, sonder dat God vir jou opdrag gee. Jy moet 'n verhouding met die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God hê. Baie, baie belangrik. Ons mense verstaan dit nie, omdat dit nie vir ons geleer word nie. Kyk hoe sit ons Christene op 'n Sabbatdag binne die restaurante. Kyk hoe ondersteun ons die shopping malls. Kyk hoe ondersteun ons sport en kultuurfeeste op God se heilige Sabbat. Ons mense het nie idee wat God van ons verwag nie. Ek weet en ek besef ook dat nie alle mense Christene is nie. Maar daar's wel baie Christene wat dit wel doen. Uit onkunde besef hulle die erns van hierdie saak nie. Jy wil hemel toe gaan. Die woord sê, as jy Jesus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Dit is nou die Bybel waarvan Jesus Christus hier praat. 'N Boom word aan sy vrugte geken. Dieselfde geld vir sondes. Luister baie mooi. Luister, drink daai koppie koffie. Luister baie mooi. Dieselfde geld vir sondes soos moord, verkrachting, homoseksualiteit, egbreek pleeg, hoerery, dronkenskap, afgodsdiens, valse gelowe, bloedskande en so voort. Ek was daar, my liewe broer en suster, ek was self gekoppel en gebind aan baie van hierdie sondes wat ek nou genoem het. Sonder die Here se genade was ek verlore vir sy koninkryk gewees. God het nooit sy rug op my gedraai nie. Na my bekering op die 11de van die 11de 2013 het ek ook aan die genade leerstelling geglo. Ek wil dit weer sê, luister baie mooi wat ek sê. Na my bekering op die 11de van die 11de 2013 het ek ook aan die genade leerstelling geglo. Ek het ook gedink dit is meer as genoeg vir my om die ewige saligheid saam met die Here te verdien tot op die dag wat ek eendag van my boos vertel jy, ek het ook gedink dit is genoeg vir my ewige saligheid saam met die Here tot op die dag wat ek eendag van my boonste verdieping in my huis afgestap het met die trappe. Dit het wat gebeur. Ek het aan die genade leerstelling vasgeklou en ek het so begin aanbeweeg in die Here aangeroep en nader aan die Here gelewe. Maar eendag toe stap ek van die boonste verdieping in my huis, stap ek by die trappe af en God het met my gepraat. Ek sal daai dag in my hele lewe nooit vergeet nie. Weet jy wat het die Here vir my sê? Hy het vir my hart en duidelik vir my die volgende gesê: wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Van daar af het my diepere geestelike wandel saam met God met erns begin, my liewe broer en suster. God het die Bybel vir my oopgebreek in beide testamente in die Bybel. Ek het berading gedoen, ek het bevryding gedoen, deur die krag van die Heilige Gees het ek demone uit mense uitgedryf en 100% geleer en verstaan wat sonde werklik is en wie ons ware vyand in hakies, Satan, werklik is en hoe hy en sy bose koninkryk God se skepingswerke aanval hier buite. Die Here het my al hierdie goed kom leer. Eers daarna het ek God se genade verstaan. Eers daarna het ek Jesus Christus se ware, egte, suiwer evangelie verstaan. Ek ken die krag van God. Ek ken sy genade. Ek weet waar dit alles vandaan kom. Nooit maar nooit kan enige persoon daardie kennis en wysheid van my al wegneem nie. Ons Christene glo in die Heilige Gees. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou gees is oog is toe. Baie van ons sogenaamde Christene drink nog melk in hulle geloof. Hulle eet nie vleis in hulle geloof nie. Al die probleme van hierdie land en ons mense lê binne ons kerke. Hoor julle, ek gaan dit weer sê. Al die probleme van ons land en ons mense lê binne die kerke. Mense wil nie luister nie. Die kerk slaap lekker
Hulle besef en verstaan nie die erns van hulle roeping met al hulle verantwoordelikhede nie, my liewe broer, suster. Ons wil al die lekker dinge doen, wil uit die Bybel uit lees en bietjie verduidelik hoe ons dit sien, hoe dit vir ons voel, wat ons moet praat en verder wil ons prys en worship en ons wil dag en nag saamkuier en die lekker van Christenskap ervaar en beleef. Maar die diepere goed, soos sondebely, bevryding, dit word glad nie in ons kerke gedoen nie. Dis die mees belangrikste aspek wat daar is onder die Christen geloof, want wie is ons ware vyand? Satan en sy bose magte, maar hierdie goed word onder die mat ingevee. Die erns en die krag van God kom nie tot op sy hoogste vlakke nie, omdat ons sit in kerk speel, koffie drink en koeksisters eet en speel in die kerk. Ons kom nie by die diepere vlakke van ons geloof uit nie, definitief. Dit is hoekom, my liewe broer en suster, die 10 gebooie en die wette daar is. Hoe gaan ons weet wat sonde is as God dit nie vir ons leer of vir ons wys nie? Ja, volle wetsonderhouding sal jou nie 'n plek in Godse koninkryk kan verseker nie. Jy moet in Jesus Christus kan glo. My liewe broer en suster, as jy Jesus Christus heeltemal uit die prentjie uitneem en jy vat die volle wet van Moses en jy lewe 100% konstant volgens daai wet, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, as jy verlore. Dit is wat hierdie woorde, hierdie skrif vir jou verduidelik. Verstaan jy die ons kom nou daar by die dieper dit wat die Here op my hart kom let oor die gebooie en die wette. Maar dis baie baie belangrik, jy moet in Jesus Christus kan glo. Jy moet fisies tot bekering kom. Jy moet God se Heilige Gees ontvang. Net omdat jy gedoop is, beteken glad nie dat jy die Heilige Gees van God ontvang het nie. Hoor jy wat ek vir jou sê? Net omdat jy gedoop is, beteken glad nie dat jy die Heilige Gees van God ontvang het nie. In Handelinge 8 lees ons van 'n man met die naam Simon wat ook gelowig geraak het. Hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom? Want die Bybel leer vir ons dat hy verstrik was aan sonde. Sy hart was met afguns vergiftig. Hoor julle wat ek sê vandag? Daar staan geskrywe, ek lees het vir julle. Handelinge 8 vers 14 tot 24. Toe die apostels in Jerusalem hoor dat die mense in Samaria die woord van God aanvaar het, het hulle vir Petrus en Johannes daarheen gestuur. Die het toe gegaan en vir die mense daar gebid dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want die Gees, dis die Heilige Gees, het nog nie op een van hulle gekom nie. Hulle was net in die naam van die Here Jesus gedoop. Die apostels het hulle die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. Luister nou mooi. Toe Simon sien dat die mense die Gees, dis die Heilige Gees, ontvang, as die apostels hulle die hande oplê, het hy hulle geld aangebied en gesê, gee my ook hierdie bevoegdheid, sodat elkeen wat ek die hande oplê, die Heilige Gees kan ontvang. Maar Petrus antwoord hom, gaan na jou verderf met jou geld en al. Dink jy, jy kan die gawe van God met geld koop? In hierdie werk is daar nie vir jou geen plek nie, want jou gesindheid teenoor God is nie reg nie. Bekeer jou van hierdie dwaling en bid tot die Here, miskien sal hy jou hierdie gesindheid van jou hart vergewe. Luister mooi, ek sien jy is deur afguns vergiftig en deur die sonde verstrik, deur Satan verstrik, deur die sonde verstrik. Toe sê Simon vir die apostels, bid julle tog vir my tot die Here, sodat niks wat julle gesê het my tref nie. Verstaan jou duidelik is die woord, sien jou duidelik praat die woord vanoggend. Die Bybel, die Bybel praat vandag met ons, die Bybel, nie Koert nie, die Bybel. Jy moet God se stem kan hoor. Jy moet jou sondes kan erken, kan bely en daarvan afstand doen. Jy moet kan vrugte dra van jou bekering volgens die woord Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Dis hoe die vrugte van die Heilige Gees lyk. Jy kan dit self gaan lees. Jy moet deur mense bedien en gelei word wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Die persoon wat die bevrydingswerk vir die Here doen, luister mooi. Die persoon wat die bevrydingswerk vir die Here doen, moet hard en duidelik die stem van die Heilige Gees kan hoor. My liewe broer en suster, dit is so belangrik. Dit is nie 'n werk wat jy uit jou eie hoedanigheid kan doen nie. God seën jou met daardie onderskeiding in Gees om die werk vir hom te doen. Dit is alles deel van die 9 gawes van die Heilige Gees volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. God bemagtig jou om die bevrydingswerk vir hom te doen. Hy roep jou op vir diens. Jy kan nie net sê en maak en doen wat jy wil nie. Daar's 'n absolute groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. My liewe broer, suster, ek wil dit weer vir julle sê, of jy 'n dominee pastoor is of jy 'n gewone Christen kind van God is, luister mooi. Luister baie baie mooi.
Daar is een absolute groot verskil tussen wereldse wijsheid en hemelse wijsheid. Als je dit gaan lees, 1 Korintiërs 1 vers 19 tot 21, gaan lees dit. Dit is twee verschillende dingen. Wereldse wijsheid en hemelse wijsheid. Dit is twee verschillende dingen. Je kan die Bijbel soos 'n papegaai uit jou kop uit leer. Jy kan vir 20 jaar op universiteit gaan studeer. Sonder die hulp van die Heilige Gees is jy mislei in duisternis en verlore. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Luister mooi. Geen woord, geen profesie kan reg uitgelê word sonder die hulp van die Gees van waarheid. Dis die Gees, die Heilige Gees nie. Niemand, nie almal sal die geesteswereld verstaan. Dit wat die Bybel ons leer, baie belang, die Heere gee dit vir my om vir julle te gee. Nie almal sal die geesteswereld verstaan nie, volgens die woord 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16. Jy kan dit op jou eie manier gaan, op jou eie tyd gaan lees, maak notas daarvan. En dan ook Romeine 8 vers 5, nie almal sal die geesteswereld verstaan nie. Deur in Jesus Christus te glo, nie in Satan nie, nie in Boeddha nie, nie in Kali nie, nie in jouself nie, in geen ander God hier buiten nie, deur in Jesus Christus te glo, sal die persoon bevry word van alle sondes en ongeregtighede die die krag van die Heilige Gees. Dit noem ons weer eens genade. Jy moet die opdrag van die Heilige Gees af ontvang. My liewe broer en suster, dit is so belangrijk. Jy kan nie net maak en doen wat jy wil nie. Daar sal nie vrug en seën wees as jy iemand bedien en God het jou nie opdrag gegee nie. Jesus het ook demone uitgedryf. Om die waarheid te sê, het Jesus onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang. Hoekom? Want hy was die Seun van God gewees, die Allerheilige. Hy is die Messias, hy is die Lam van God, Immanuel, God by ons, baie, baie belangrik. Nou luister baie mooi, luister mooi. Wat sê die Bybel oor die wet? Ek gee graag 'n paar skrifte wat die Heer op my hart kom leed om my stellings te staaf. Luister baie, baie mooi. Die wet is daar om vir ons te leer wat sonde is, die wet en gebooi. Luister baie, baie mooi. Luister mooi, maak toe jou oë, drink jou koppie koffie, hou jou konsentrasie, luister wat die Heer op my hart kom leed. Matteus 5, 17 tot 20. Moet nie dink dat ek gekom het, dis Jesus wat hy praat, om die wet om die profeet ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dis verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval, voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en anders so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerders en die fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broer en suster, hoor wat sê die woord van God, dis Jesus, die Seun van God wat hier praat. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee. Romeine 3 vers 20 en vers 31 gee die Here vir my. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Luister julle mooi. So as jy net die wet gehoorsaam, net die wet, jy gaan nie links of reg, jy onderhou net die wet. Niemand, hier sê die, daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, luister baie mooi. Deur die wet leer een mens wat sonde is, dis hoekom hy daar is, die wet in gebooi, dis hoekom hy daar is om vir jou te leer wat sonde is. Luister mooi, vers 31, hef ons dan deur die geloof die wet op, beslis nie, ons laat die wet juist tot sy reg kom. So hoekom is die wet dan vir ons te leer wat reg en verkeerd is? Dit het nie weggevallen nie, dit leer vir ons wat reg en verkeerd is, maar al onderhou jy nie die wet en jy glo nie in Jesus Christus, jy gaan dit jou nie die ewige saligheid saam met God laat kry nie, verstaan jy? Jy moet in Jesus Christus kan glo, maar die wet en gebooi is jou fondament, riglyn en kompas om vir jou te wys, wat is 'n heilige lewe, wat vir God belangrik is, hoe 'n mens lyk wat deur God wat God heilig en wat respek het vir God, dis hoe kom die wet en gebooi, dit is hoe God gesê het, dis hoe ek die mense wil hê. Verstaan jy, dit is hoe ek verkies, my kinders moet lyk, baie, baie belangrik. Dan Romeine 6, ek lees vir julle vinnig, daar so vers 1, 2, vers 12 tot 15 en dan 19 tot 23. Hier is baie belang, die Here dit op my hart gelee om vir julle te lees. Drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, luister mooi wat ek lees. Wat moet ons nou hiervan sê?
Moet ons aanhou sonde doen sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde nog daarin voortlewe? So as jy in jou sonde gesterf het, kan jy mos nou nie verder voortlewe daar nie. Moet dan nie toelaat dat die moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggaam in diens van sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Wat beteken dit? Kan ons nou maar sonde doen, omdat ons nie onder die wet van Moses staan nie, maar onder die genade? Beslis nie. Weens julle beperkte begrip, gebruik ek 'n beeld uit die alledaagse lewe. Soos julle elke deel van julle liggame in dien van sedelike onreinheid en wetteloosheid gestel het en losbandig gelewe het, so moet julle nou elke deel van julle liggame in diens van God stel om heilig te lewe. Toe julle slawe van die sonde was, was julle nie in diens van God nie. Wat was die vrug van die dinge waaroor julle nou skaam kry toe vir julle opgelewer het? Die uiteinde van die dinge is die dood. As jy in daai sonde bly lewe, is die uiteinde van daai dinge die dood. Maar nou, julle is vrygemaak van die sonde en in diens van God gestel en die vrug daarvan is dat julle heilig geword, geheilig word en die uiteinde is die ewige lewe. Die loon wat die sonde gee is die dood. Die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. Luister julle na die woord, nog 'n skrif wat die Here op my hart druk om dit aan julle te verduidelik. Romeine 7:1. Julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag het oor 'n mens solank as wat hy lewe. Baie belangrik, daai wet, daai gebooie het gesag oor jou. Hy leef jou wat reg en verkeerd is in die oë van die Here. Romeine 7:7, nog 'n skrifgie wat die Here gee. Wat is dan ons gevolgtrekking? Dat die wet van Moses sonde is? Beslis nie. Inteendeel, luister baie mooi. Ek sou nie geweet het wat sonde is nie, as dit nie deur die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer. So die wet leer vir jou, wat is sonde? Jy mag nie by jou pa slaap, jy mag nie met ander man slaap, jy mag nie rondhoer nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie wraak neem nie, jy mag nie kwaad vir kwaad vergeld nie. Vertel die Bybel leer vir jou, wat is reg en verkeerd in die oë van God, jy mag nie moord pleeg, jy mag nie verkrag nie. Romeine 7:12 gee die Here ook vir my. Die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Baie belangrik. Dan Galasiërs 5:13 gee die Here vir my. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Galasiërs 5:13. Jeremia se profesie van 'n nuwe verbond wat deur Jesus se bloed beseël sal word. Dit het hy geprofeteer in Jeremia 31. Die woord is hard en duidelik: bekeer. Alraai, baie baie belangrik. Kom terug op God se vlak. In die boek Jeremia het die profeet geprofeteer van 'n nuwe verbond wat deur Jesus se bloed beseël word. Deur die krag van die Heilige Gees sal God die ware evangelie op mense se harte skrywe. God self sal deur die Heilige Gees in mense se harte kom woon. Dis hoekom die Heilige Gees ontvang binne jou siel en gees, binne jou hart. Mense wat die Heilige Gees van God ontvang, sal weet wat reg en verkeerd is volgens God se wil. So jy sal dadelik weet wat reg en verkeerd is. Deur die stem van die Heilige Gees sal hulle gelei word. Deur die gees van waarheid sal God hulle leer om te onderskei. Baie, baie belangrik. Daar staan geskrywe, luister hierdie woorde van God. Jeremia 31 vers 31 tot 34. Daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met 'n hoofletter met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Dit sal nie wees soos die verbond wat ek met hulle voorvaders gesluit het, toe ek hulle aan die hand gevat en uit Egipte laat trek het nie. Hulle het daardie verbond wat ek met hulle gesluit het verbreek, al was ek getrou aan hulle, sê die Here. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê.
Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien. Klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Dit is die nuwe verbond wat ingekom, want weet jy wat, as jy genade van Jesus Christus ontvang, het jy nie meer die sonde. God vergewe jou, so ver wat die noorde tot die suide, die ooste van die weste, dis so ver God jou sondes vergewe, hy wil nie eers meer daaraan dink nie, maar jy moet heilig lewe, en dis daai genade wat die Messias, wat Jesus Christus op 'n latere stadium toe, na die tafel toe gebring het, dit wat Jeremia hier geprofeteer het. Nou, waarskuwing teen afvalligheid. My liewe broer en suster, hier skrifte wat ek nou vir jou gaan lees bestaan, hoor, dit staan in die Bybel en dit is daar vir 'n doel en 'n rede. Die waarskuwing teen afvalligheid, die terugval in sonde. Kyk hoe ernstig is dit as jy terugval in sonde. Luister, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie. Dit is verskriklik belangrik dat jy hierdie woorde gered uit genade deur geloof, dat jy dit nou vir eens en vir altyd 100% sal verstaan en weet hoe werk dit. Verstaan jy, baie mense praat 'n klomp goed daar binne die kerke, maar in realiteit kom 1+1 nie by mekaar uit nie, glad nie. En dis hoe ek vir jou sê, jy weet, ek het bevryding ontvang en daar gesien hoe werk dit. God het my daai tipe goed kom leer en dis hoekom dit wat uit my mond uit kom, God in die hemels my getuie, ek kan dit staaf en bevestig, ek kan verantwoordelikheid vat vandag vir dit wat ek na die tafel toe bring, definitief. Hebreërs 6 vers 4 tot 6, die eerste skrif wat die Here vir ons gee oor waarskuwing teen afvalligheid, die terugval in sonde. Luister baie mooi. Hebreërs 6 vers 4 tot 6. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immer weer die seun van God en maak hom in die openbaar tot 'n bespotting. Jy sien my liewe broer, suster, God gaan jou nie saam met stokke of met klippe gooi as jy nooit die waarheid geweet het, nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Maar die dag as jy bevryding ontvang het en jy gaan ooglopend klim uit jou kamer uit en jy gaan vir God uittart met sonde wat jy weet wat verkeerd is in die oog van die Here, dan is hierdie skrifie vir jou definitief. Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Luister hierso, luister baie mooi, luister mooi. Wanneer ons opsetlik bly sondig nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem. Luister mooi. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Dis hoe dit gegaan het verstaan jy, in die Ou Testament. As jy Sabbatdag onheilig, daar was nie genade nie. 2 of 3 getuies is daarvoor bevestig het hulle jou doodgegooi met klippe. Daar was nie genade nie. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnag het? En die Gees, dis die Heilige Gees van genade beledig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. My liewe broer en suster, hierdie skrifte praat klipsteenhard, is in die Bybel vir 'n doel en 'n rede. Dit is nie net vir nou het ons jy het nie 'n lisensie gekry met Jesus se genade om God se genade uit te tart en dis 'n verskoning vir jou om in sondes te lewe. En hierdie skrifte praat hard en duidelik. Hier's nog eenetjie, hoor hierso. Mense, dit is 2 Petrus 2 vers 20 tot 22. Luister hier. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken. Dit wanneer jy tot bekering kom, vertel outomaties moet dit nou verder gaan. Jy moet sondebelydenis doen, jy moet bevryding kan ontvang, dat jy siel, gees en vlees gesuiwer en gereinig word, maar ongelukkig gebeur dit nie in ons kerke nie. Dis hoekom mense nie kan teen die sonde teenstand bied nie. Vertel, dis hoekom hulle die hele tyd terugval en later opgee om Christene te wees, maar die sonde in hulle, die regte van Satan is nooit gebreek nie, en dit breek hulle, dit maak mense moedeloos. Luister mooi na hierdie skrif. 2 Petrus 2 vers 20 tot 20, mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin.
Dit sou vir hulle beter gewees het as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Luister mooi, van hulle die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe en 'n vark wat gewas is gaan rol weer in die modder. Versien hoe vergelyk die Bybel die woord van God. Jy kan nie in sonde volhard nie. Dit is nie skriftuurlik nie, my liewe broer, suster. Jy kan nie in sonde bly lewe in God se genade van Jesus se kruis dood en bespot te maak nie. Nou, die gevolgtrekking is baie maklik. Dit is baie duidelik in God se woord dat jy van alle sondes bevry moet word. Jy moet jou sondes kan erken, bely en daarvan afstand doen. Jy kan nie weer terugval in sondes nie. Dan is jou bewys van bekering vals en die gees wat binne jou woon nie opreg van God af nie. Daar staan geskrywe, luister mooi. Jakobus 1 22 tot 25. Jakobus 1 vers 22 25. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in die spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat op verdiep in die volmaakte wet wat 'n mens vrymaak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Alraai, die woord praat hard en duidelik. Lukas 6 46. Watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here en julle doen nie wat ek sê nie? Julle gehoorsaam nie die woord nie. Johannes 3 36. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. So, jy moet God, jy moet Jesus kan gehoorsaam. Verstaan, jy kan nie ongehoorsaam wees nie, dan bly die straf van God op jou. Weereens, 1 Johannes 3 5 tot 10. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. So as jy aanhou sondig, dan ken jy hom nie, jy het hom nie gesien nie, jy ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is, dis Jesus Christus. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel, behoort aan Satan, want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Dis hoekom Jesus gekom het. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinder van God en wie kinder van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. Julle kan sien hoe hard en duidelik praat hierdie skrif, praat hierdie woord. Skus my liewe broer, suster, ek kyk juist bietjie hier na die son toe dat daar lig in my gesig is. Anders as ek onder die bome direk sit, is dit baie donker. Partykeer kan jy my gesig dan nie baie mooi sien. Dis hoekom ek maar so bietjie die son trotseer, maar alles vir 'n goeie doel en 'n goeie rede. Dis lekker warm hier. Ek prys die Here. So weet ek is dit in die geestelike riem ook warm as daai swaar toe bly swaai soos ons hom nou swaai. Niemand van ons is perfek en sonder foute nie. Maar elke dag moet dit vir jou passie wees om in geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Jy kan nie van God se genade en van Jesus se kruis tot 'n bespotting maak nie, my liewe broer en suster. Vir die van julle wat klaar bevryding ontvang het, luister. Vir die van julle wat klaar bevryding ontvang het, die verskil tussen jou en enige ander sondaar hier buite wat nog nie die bevryding ontvang het nie, is die hele feit dat die Here weet dat jy die volle waarheid ontvang het. As 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, moet jy altyd die voorbeeld stel. Jy is die sout van die aarde, die lig vir almal wat nog nie vir Jesus Christus ontmoet het nie. Dit bly jou plig om op 'n daaglikse basis sondebelydenis voor die Here te doen. Die bloed van Jesus is elke dag daar vir my en vir jou om vergifnis vir ons sondes te ontvang. As jy wil hemel toe gaan, sal jy God se voorskrifte bepalings moet gehoorsaam, baie belangrik. Dit moet vir jou 'n passie wees om geregtigheid en heiligheid voor God te lewe. Moet nooit van Jesus se kruisiging 'n bespotting maak en God se genade uittart nie. My liewe broer en suster, dis dwaas om dit te doen. Dit is nie uit wysheid dat 'n mens so optree nie. Daagliks sien ons hoe mense doodgaan aan siektes
Dagelijks beleef ons al die haat, wraak, bitterheid en hartseer wat dier die mens oor homself, haarself, gebrul word omdat hulle nie aan God se woord gehoorzaam is nie. Maar ek kan boeken skryf oor dit. Jy weet, mense wil altyd klaar, maar dit gaan so en hulle lewens val uit mekaar en die noodlot tref hulle alle uit mekaar. Maar gaan kyk hoe lewe hulle. Ek kan boeken skryf, sulke dik boeken van wat ek in my 8 jaar gesien het hier buitkant. Ons mense is vir ons eie val verantwoordelik, met alle respek. Daar is miljoene Christene hier buiten wat die Godse stem kan hoor nie. En die groot rede daarvoor is omdat hulle natuurlijk nie gehoorzaam is nie, maar ook met die halve waarheid bedien word in ons kerke. God kan jou nie gebruik terwyl jy in sonde vasgevang is nie. God kan jou ook nie gebruik as jy nie sy stem, die stem van die Heilige Gees kan hoor, die baie, baie makkelijk. So God kan jou nie gebruik, en jy, verstaan jy, as jy in sonde vastgevang, hy kan ook jou nie gebruik as jy nie met hom, hoe moet hy jou stuur, hoe moet hy vir opdracht gee as jy nie eers sy stem kan, as jy nie eers met hom kan praat nie. Baie, baie belangrik. God kan vleeslik, geestelik en verstandig genees. Het is baie belangrik, my liewe broer en sister, God kan vleeslik, geestelik en verstandig genees. Alles is in Godse hande. God doen nog steeds wonderwerke en tekens hier buiten. Hy is die God wat gister, vandag, morgen, altyd dieselfde. Dis wie en wat hy is. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Staan op vir Jesus, stand up for Jesus. Sy bevrydingskursus is elke dag op Facebook beskikbaar. Dit is ook elke dag op WhatsApp en Telegram beskikbaar. Die woord leer vir ons, hy is te baie mooi. 1 Korintiërs 4:20, die koninkryk van God is immers nie een saak van praatjies nie, maar van krag. Alright, Markus 9 vers 39 tot 40 sê die woord, niemand sal 'n kragtige daad in my naam doen en net daarna minagting van my kan praat nie. Wie nie teen ons is nie, is vir ons. En dan natuurlik Matteus 12 vers 30, wie nie aan my kant is nie, is teen my, en wie nie saam met my die skape by mekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Ek kry soms mense wat vast by glo, Jesus het klaar vir almal se sondes gesterwe. Hulle kan maar maak wat hulle wil, want Jesus het klaar die prys betaal. Hy is te baie mooi. Hulle gaan hemel toe, maak die saak of hulle sondag of nie, deur hulle geloof in Jesus Christus is hulle gered. Ek kan nie glo wat my ore hoor nie. As dit wel die geval is, dan kan ons mos al die Bybels in die hele wêreld op een hoop gooi en dit aan die brand steek, want almal gaan hemel toe. So ek kan maar met my ma geslagsgemeenskap hê, ek kan met my hond geslagsgemeenskap hê, ek kan 'n satanis ook wees, ek gaan hemel toe. Hoe absurd! Dit is 'n story en 'n leen uit die put van die hel uit. Hoor julle wat ek sê? Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Onthou, Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet ook dat Jesus die Seun van God is, maar dit maak nie dat hy hemel toe gaan. Luister julle mooi wat ek nou gesê het. Verstaan jy, baie mense het misleiding, hulle is heeltemal mislei en verlei en word blind en doof gemaakt deur Satan. Jy kan nie in sonde volhard, God bly uithard, en net omdat jy glo in Jesus Christus gaan jy hemel toe nie. Jy moet bekeer, jy moet kan vrugte dra van 'n kind van die Here wat die Heilige Gees ontvang. Jy moet 'n voorbeeld kan stel, jy moet die sout van die aarde kan wees, sout irriteer, sout brand. Verstaan, jy moet 'n voorbeeld, jy moet jou lig laat skyn in 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. En dit wat ek vandag vir jou sê, onthou net, Jesus Christus, Satan het ook in Jesus Christus geglo, en dit maak nie dat hy hemel toe gaan nie. Nou, dit beslis nie, vertel, hy sal nie die hemel sien, net omdat hy in Jesus Christus glo, hy sal nie die hemel sien nie. Pas op vir die wolwe tussen ons wat hulle self as skaapwagters aangestel het. Ek wil dit weer sê, luister jy mooi wat ek sê, pas op vir die wolwe tussen ons wat hulle self as skaapwagters aangestel het. Daar staan geskrywe, luister baie mooi wat ek nou lees, 2 Korintiërs 11 vers 13 tot 15. Sulke mense is vals apostels. Hy is te mooi. Hulle gaan oneerlik te werk deur voor te gee dat hulle apostels van Christus is. Hulle het hulle self opgeroep. God het hulle nooit in diens gestel nie. En geen wonder nie. Satan self doen hom voor as die engel van die lig. Daarom is dit ook nie snaaks dat sy dienaars hulle voordoen as mense wat die wil van God doen nie. Aan die einde sal hulle kry wat hulle vir hulle dade verdien het. Jy sien, jy gaan 'n prys betaal, jy gaan betaal as jy verantwoordelik is dat ander mense tot te val kom. Definitief, jy gaan verantwoordelikheid moet vat,
Dis nie 'n kuns om in die naam van die Here te praat en op te teen, dis 'n kuns om dit te doen wanneer God vir jou die opdrag gee, wanneer hy jou oproep en jou stuur. Dit is 'n kuns. Ek vergelyk jou lewe, my liewe broer en suster, ek vergelyk jou lewe met al jou sondes, met 'n glas vol vuil en moddewater. Dis hoe jy lyk. Verstaan jy, as jy, ek vergelyk jou lewe, dis hoe dit lyk as jy gebore ook word, en as jy lewe nog nie tot inkeer gekom, die vergelyk ek jou lewe met al jou sondes, met 'n glas vol vuil en moddewater. Sien dit in jou geestesoog. As jy die Heilige Gees ontvang, die dag as jy ontvang, dan is dit soos skoon lewende water wat binne jou glas ingegooi word. Uit onkunde en deur 'n halwe waarheid wat binne ons kerke verkondig word, is baie van ons gedoop sonder om die vuilheid en die modder uit ons glase te verwyder. Die Heilige Gees sal binne jou wees, maar waar jou gawe 100% moet wees, sal dit ongeveer 30% suiwer wees. Jy moet die vuilheid en die modder uit jou glas kan verwyder om 100% seën oor jou geestelike lewe te kan ontvang. Die doop is glad nie die afwassing van die vuilheid nie. Ek wil dit weer sê, hoor jy wat ek sê? Die doop is glad nie die afwassing van die vuilheid nie. Dit is die verbondsteken tussen ons en God. Johannes die Doper het dit vleeslik aan ons verduidelik deur die mense met water te doop. Dit is wat Johannes die Doper vir ons dit vleeslik kom wys het. Deur die doop van die water, deur met water te doop. Jesus het geestelik aan ons verduidelik deur ons met die Heilige Gees te doop. Verstaan jy? So Johannes die Doper het dit vleeslik kom wys, Jesus Christus het dit vir ons geestelik kom wys. Baie belangrik. Dit is die wil van God dat almal wat in Jesus Christus glo gedoop sal word. Daar staan geskrywe, luister na die skrifte wat die Here vir my gee, sodat dit wat uit my mond uitkom moet ek kan staaf en bevestig. Jesus het in Matteus 3 vers 15 Jesus het hom geantwoord, nogtans moet jy dit nou doen, want op hierdie manier moet ons aan die wil van God voldoen. Jesus het na Johannes die Doper kom vir hom gesê, hy moet gedoop word, en Johannes die Doper wil dit eerst nie doen nie. Johannes die Doper het gedink, Jesus moet hom doop, maar het was toe omgekeer, Johannes, dit is die wil van God dat ons gedoop word, baie belangrik. Dan 1 Petrus 3 vers 21, luister mooi die woord wat die Here vir julle gee. Dit dui op die doop, waardeur julle ook nou gered word. Die doop is nie 'n afwassing van die vuilheid van die liggaam nie. Hoor julle wat, baie mense dink, nou as jy gedoop, woeps, nou as jy sommer skoon van sondes en gereinig en daar rock and roll, daar gaan jy. Ek sê vir jou, dis 'n halwe waarheid wat verkondig word, is misleidend. En dit wat jy daar sê, wat in realiteit hier buite gebeur, is twee verskillende dinge, my liewe broer en suster. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n bede tot God om 'n skoon gewete, en dit red jou, en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Baie, baie belangrik. So dit is wat die doop is. Jesus se kruisiging het juist vir elkeen van ons die kans gegee om ons sondes voor God te kan bely. As Jesus nie gekom het nie, was ons allemaal verlore gewees, want niemand van ons is sonder sonde nie. Om die waarde sê, word allemaal van ons in sonde ingebore volgens die woord. Jy kan het self gaan lees in Psalms 51 vers 7, God straf tot in die 54 geslag van die wat hom haat, daar in die vierde geslag van die wat hom haat, maar hy betoon sy liefde tot aan die duisendste geslag van die wat hom lief het en sy gebooie gehoorsaam. Ons kry mense, luister baie baie mooi, ons kry mense in beheer van kerke, selgroepe, ouderlinge, diakens, beradings en kindersonaskoolklasse, wat selfs nie eers in heiligheid en geregtigheid voor God staan nie. Dis absoluut die waarheid, my liewe broer, suster. Dis mense wat hulle self in hierdie rolle op, weet hulle kies hulle self daar, en God het hulle nooit die opdrag gegee nie, hy het hulle nooit gestuur nie, nooit die gesag autoriteit gegee om dit te doen nie. God het hulle nooit opgeroep nie. God het hulle nooit opdrag gegee om in sy naam te praat en op te tree nie. Ek glo nie julle besef hoe hard die oordeel van God oor julle gaan kom nie. Daar staan geskrywe, Deuteronomium 18 vers 20 tot 22, 'n profeet wat om dit aanmatig, om in die naam, in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. Dis Deuteronomium 18 vers 20 tot 22. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Wanneer jy jou afvra, hoe sal ek die woorde kan uitken
wat die Heere nie met die profeet gepraat het nie, moet jy weet, as een profeet iets in die naam van die Heere aangekondig en dit kom nie uit nie, en dit gebeur nie so nie, dan het die Heere nie met die profeet gepraat nie, dan het die profeet hom dit aangematig en hoef jy jou nie aan hom te steer nie, baie belangrik, so dit is 'n sonde wat tot die dood lei, as jy nie naam van die Heere praat en optree, en God het jou nie opdrag gegee nie, is dit 'n sonde wat tot die dood lei, jy maak jou siel en gees oop vir Satan, nie net om jou geestelik aan te val nie, maar fisies van jou siel, van jou gees, reg te vat, deel te raak van jou siel en gees, die Heere in die hemel hoor wat ek vandag vir jou sê, jy kan nie net maak en sê en doen en maak wat jy wil hier buiten, sonder dat God jou opdrag gegee, jy moet jou opdrag van die Heere afontvang, dis ook om die woord ook sê in Johannes 3:27, niemand sal iets op aarde kan doen, as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie, baie, baie belangrik, jylle is deel van baie valse profete en leiers, wat verdeeldheid en afgunstigheid binnen ons kerke saai en veroorsaak. Die Bybel is dood gepreek, dood gepraat. Ons geloof is afgewater. Daar is absoluut geen krag in ons geloof meer oor nie. As God nie vir jouself die opdrag gee nie, dan hou jy jou mond, so maklik soos dit. Jy doen absoluut niks as God jou nie self die opdrag gee nie. My liewe broer en sister, dit is so belangrik. Ek praat vandag met ervaring en wysheid. Hoor julle wat ek sê, ek het self foute gemaakt. Ek weet waarvan ek praat, ek was self daar in my lewe gewees. Ek weet hoe dit voel, ek weet hoe God my kom leer het. Soms raak ons Christene oorgretig, ons raak ooreiwerig en gaan doen en sê dinge en beweeg dan baie onskuldig buiten ons gesag en autoriteit uit. Dit definitief so, ons raak oorgretig en ooreiwerig en ons allemaal wil, ons wil die hele wereld red en God het nooit die opdrag gegee nie. Ons probeer self God speel, ons probeer God se werk vir hom doen. Jy sal nêrens kom nie, hoor jy wat ek vandag vir jou sê, jy sal nêrens kom nie. Maak jy saak, hoe sterk jou geloof is nie, kom ek gee vandag, luister mooi. Dit is net lekker warm hier waar ek sit. Kom ek gee vandag vir julle 'n voorbeeld, luister baie baie mooi. Hoe kan ek so sê, ek probeer, ek sê vandag vir jou, jy sal nêrens kom nie, maak nie saak hoe sterk jou geloof is, jou geloof kan hoe sterk wees, en ek gaan nou vir jou voorbeeld gee, kom ons sê, jy kom kuier by my, luister baie mooi. Saam sit ons langs my swembad en ons kuier, alright. Vandag draai ek om en ek sê vir jou, ek gaan vandag vir jou wys hoe sterk my geloof is. Ek gaan oor die swembad water loop. En ek staan op en ek wys vir jou hoe sterk is my geloof en ek loop bo oor die water. Gaan ek oor die water kan stap of gaan ek sink? Wat dink jy? Dink jy ek gaan oor die swembad water kan loop of dink jy ek gaan sink? Nee my liewe broer en suster, ek gaan sink. Hoekom? Want dit is koortse wil en nie Godse wil nie. Hoor jy weet wat ek sê? Dit is koortse wil en nie Godse wil. God het nie daai opdrag gegee nie. So wie probeer God speel? Koort probeer God speel. Vertel jy, ek sê altyd vir mense, baie mense raak oorgretig en ywerig en hulle gaan maak sommer sopkombuise oop en nou gee hulle vir die hele wêreld kos, vir al die armes en hulle sit hoeveel tyd in, soveel geld en soveel kos in en na een jaar is al jou geld klaar, al jou kos is klaar, jy kry geen ondersteuning nie en die mense word net al meer en meer en meer om te eet, maar jy kry geen ondersteuning nie en nou is jy kwaad vir alles en allemaal, jy is kwaad vir jouself, jy is kwaad vir ander mense, jy is tot kwaad vir God, want nou sit jy sonder geld, sonder ondersteuning, jy het niks mee oor nie, weet jy wat gaan God vir jou sê? Hy gaan vir jou sê, ek het nooit vir jou die opdracht gegeen, nie so makkelijk soos dit. En dis wat ek probeer vir sê, dit gaan nie oor hoe sterk jou geloof is, dit gaan oor om jou opdracht van God te kry, te toets binnen jou gees en jou hart, en dan geloof in jou voete te sit en te doen wat die Heere vir jou sê. So as jy uit die boot uitklim, is die rest geskiedenis. Vertel jy, as jy uit die boot uitklim met Godse opdracht, sal jy op die water stap en jy sal nie sink nie. Want die woord sê, luister baie mooi, Matteus 4:7, jy mag die Heere jou God nie op die proef stel nie. Ek sê dit weer, jy mag die Heere jou God nie op die proef stel nie. So moet dit nie gaan probeer nie, want jy gaan jouself verneder en jy gaan jouself as 'n skande voor mense laat kom, definitief. Ek sê altyd, ek doen eerder niks as wat ek iets doen in die naam van die Heere of optree en God het my die opdracht gegee nie. Vertel, ek sit eerder dag en nacht by my huis en ek bid en ek lees my Bybel en doen selfstudie, maar ek doen absoluut niks as God my die opdracht gee nie.
Baie van ons het wel die geest van God ontvang, die Heilige Geest, maar nooit bevrijding voor die doop ontvang nie. Baie belang, luister, hoor julle wat ek sê. Ons glas is vuil en vol modder. Baie van ons kan nie eers die stem van die Heilige Geest hoor nie. Hou op, luister na jouself, na ander en gaan doen vir 'n slag selfondersoek. My liewe broer, sister, dit is so belangrik. Die kerk is 'n gebou, 'n samekom van Christene, 'n gemeenskap van heiliges wat veronderstel is om die Heilige Gees in suiwerheid en heiligheid binne hulle te hê. Dit is waaruit die kerkgebou eintlik moet bestaan. Verstaan jy dat hulle moet die kerk bestaan nie net uit een persoon voor in die kerk nie, maar uit elke lid wat deel vorm van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem die geestelike volk van God, waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 ons leer. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. En daar sê die woord hard en duidelik dat om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Baie baie hard en duidelik. Die woord sê as die hand die voet, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook die neus nie. 1 Korintiërs 12:26. As een dit lei almal saam. So ons is deel van 'n liggaam, ons is deel van die bruid en die bruidegom gaan eendag sy bruid kom haal. Verstaan jy? En hopelik sal dit vlekkeloos wees as mense begin luister wat ek vandag op die tafel sit. Baie belang, ons is in sonde verstrik. Daai bruid is definitief nie vlekkeloos op die oomblik nie, glad nie, definitief nie, daar is geen krag in ons geloof, dis hoekom ons, as ons na die realiteit kyk hier buite, word ons heeltemal vertrap en verwoes, en uit mekaar uitgeruk deur Satan natuurlik, wat deur mense manifesteer, en wat ons ook geestelik aanval. Nou, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, hierdie bruid van Jesus, hierdie een liggaam van Christus, volgens 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, almal moet die stem van God kan hoor. Jesus het gesterf daarvoor. Dis een van die groot redes hoekom Jesus gesterf het. My skape sal die herder se stem kan hoor. Jy het reg in Jesus Christus om God se stem hard en duidelik te kan hoor. Soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Ken hom in al jou wee en hy sal die paaie vir jou gelyk maak. Baie belangrik. Die woord is hard en duidelik. Nou, die risiko van bevryding. Jy moet opreg wees. Luister baie mooi. Jy moet met mond en hart aan die Here kan glo en onvoorwaardelik distansieer van enige sonde in jou lewe. Jy moet vir God kan vertrou met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. Ja, met jou hele lewe moet jy hom kan vertrou. Niks moet vir jou belangriker as Jesus Christus wees nie. Die volle waarheid sal jou vrymaak. Jy moet jou Bybel kan ken en weet wat daarin geskrywe staan. Jy kan nie God se genade uittart en van Jesus se kruisdood te bespot te maak nie. Dit kan jou 'n plek in God se koninkryk kos, definitief. Ek ken 'n man wat bevryding ontvang het. Uit genade het God hom vergewe van alle sondes wat hy bely het. Na die bevryding het hy weer gaan terugval in sondes soos egbreek pleeg en voorhuwelikse seks en oorspel. Pornografie het ook 'n geweldige groot rol in sy lewe gespeel. 4 keer het die man teruggekom en gebid vir die Here vir genade. Elke keer het hy maar net weer teruggeval in dieselfde sonde waarvoor God hom vergewe het. Dit was sy eie keuse om God se genade uit te tart en van Jesus se kruis toe te bespotting te maak. Ek kan nie sy lewe vir hom lewe nie. Dit kan ek ongelukkig nie doen nie. Almal van ons moet ons eie kruise dra en ek kan nie jou kruis daai. My kruis is klaar swaar genoeg. Ek kan nie jou kruis ook vir jou dra nie. Almal maak hulle eie keuses en besluite voor die Here. Ek plant die saad, God gooi die kunsmis en die water en oes die land in as die saad ryp is. Dit is vir God verskriklik belangrik dat die grond reg en goed voorberei sal word voor die saad geplant word. Die persoon moet weet dat die keuse van bekering 'n baie belangrike en verantwoordelike besluit in sy lewe is. Jy kan nie van jou bekering 'n grap maak nie, my liewe broer en suster, jong kind, jong seun, jong dogter, jy kan nie van jou bekering 'n grap maak nie. Jy kan hom minder daarvan 'n bespotting maak nie. Jy sal nie ongestraf bly nie. As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, gee jy indirek dan vir Satan die reg om weer vir God binne sy troonkamer te laster. Dis wat gebeur as jy van hierdie dinge bespotting en 'n grap maak. Luister, hoor die woord van die Here. 2 Samuel 12 vers 14. Maar omdat jy deur hierdie daad
die vijand van die Here aanleiding gegeet om hom te laster, dier die daad, dier een sonde. Hierdie gaan oor David wat overspel met Bathsheba gepleeg het en indirect vir Urijah se dood verantwoordelik was. Maar omdat jy dier hierdie daad die vijand van die Here, de Satan, aanleiding gegeet om hom te laster, sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is sterwe en die kind het gesterwe, was die profeet Nathan wat hierdie woord na David toe gebring het, dier sonde, jy kan God nie met sonde behaag, God haat sonde, jy kan hom nie met dit uittart nie. Die man het op die ou einde van die dag, het hierdie einste man in Weskoppies opgeëindig, vir maande die dokters en die sisters probeer vaststel wat fout is met hom, pille is ook vir hom gegee vir depressie, vir alles in die lewe word daar een rede gesoek, behalwe natuurlijk vir die waarheid. Duidelik het die dokters en die sisters nie geweet wat aangaan nie, hulle het nie benauw gehad wat aangaan nie. Die antwoord vir alles was in gees en natuurlijk nie in vlees nie. Die woord sê, in die Efesiërs 12, hard en duidelik, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So die probleem is nie die skeppingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binnen af uit hom uit manifesteer. Onthou, Satan kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, natuurlik leef ons in menselike lichaam, maar ons voer nie die stryd met menselike wapens nie. Alright, die wapen van ons stryd is nie die wapens van 'n mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vestings kan vernietig. Daarmee vernietig ons die redenasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevangene om dit aan Christus gehoorsaam te maak. My liewe broer en suster, jy moet partykeer hoor, as ek so stil raak, hoe vlei die voels hier bo my, dit is ongelooflik, hoe hulle amper saam met my praat en hierdie leerstelling vir julle bring, ek is mal oor dit, verskoon, skies dat ek nou heeltemal op 'n ander rigting beweeg, is vir my so pragtig om hulle te hoor skree, en ek sal so af en toe bietjie stil raak, as hulle regtig hard skree, sodat julle ook kan hoor, hoe klink dit, dit is eintlik fantasties, prys die Here ook daarvoor, is vir my 'n voorreg om dit so te kan luister en te kan deel. Die Satan was vir alles wat met die man gebeur verantwoordelik, die man wat ek julle verduidelik het. Die wêreld erken en glo nie aan die geestesriem nie, my liewe broer en suster. Almal glo in die Heilige Gees, maar nie in Satan al sy bose magte nie. As jy vandag 'n Christen is, moet jy besef en weet dat Satan 'n werklikheid is. Terwyl jy aan Satan se koninkryk gekoppel is, sal hy jou nie pla nie. So as hy jou ketting vas het, sal jy lekker lewe hier buite, sal jou moontlik nog goed ryk ook word. Jy sal lekker lewe hier buite. Maar kom in suiwerheid en heiligheid voor Jesus Christus, dan sal realiteit jou tref. Hoe nader jy aan Jesus Christus kom, hoe meer sal die Satan jou aanval. Dis absoluut die waarheid. Jy moet jou Vader in die hemel met alles kan verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid in God se woord. Die woord is baie baie hard en duidelik. Hoor jy die woord? 2 Korintiërs 6 vers 7. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Dis jou wapen vir aanval en verdediging om die wil van God te doen. Nie die wil van jou nie, me, myself en I, die eie ek nie. Nie die wil van Satan, nie die wil van ander mense nie, maar die wil van God te doen. Dit is jou grootste wapen vir aanval en verdediging om die wil van God te doen. Prachtige skrif. 2 Korintiërs 10 vers 17 en 18, maar die skrif sê, hy wat roem, moet in die Here roem. Die man wat die proef deurstaan het, is nie die een wat homself prys nie, maar die een wat deur die Here geprys word. So jy kyk die dag wanneer die Here vir jou sê, my kind, jy het vir my opgestaan, jy het my trots gemaak, nee, dankie vir jou geloof, jou gehoorsaamheid, vir die passie wat jy my aanbid, en dankie dat jy rein lewe, dat jy heilig lewe, dat jy 'n voorbeeld stel in moeilike tye, dat jy die sout is, wat jy die lig laat skyn, dat jy nie 'n emmer oor jou kop trek nie, maar die emmer afgooi en die lig vir hierdie wêreld is, dankie daarvoor. Jy weet, as die Here vir jou in jou hart sê, my kind, ek is trots op jou, en ek is lief vir jou, ek bewaar jou, ek beskerm jou, ek sorg vir jou, dis die lekkerste lekker wat daar is, as jy weet, jy behaag die Here deur geloof en gehoorsaamheid, en jy verheerlik hom deur jou geloof en gehoorsaamheid. Jakobus 2:19, glo jy daar is net een God, glo dit altyd in jou lewe, dit is reg,
Die bose geeste glo dit ook en hulle sidder van angst. Dis wat Satan en sy bose magte hier buite doen. Terwyl ons kerk speel, koffie drink en koeksisters eet, het hy nie 'n saak met julle nie. Maar kom nou in hierdie diepere vlakke in 'n suiwerheid en heiligheid siel, gees en vlees, dan sal die poppe dans en sal jy vir Satan en sy bose magte bedreiging wees en jy sal vir hom goed genoeg rede gee om ook te sidder van angst. Want God kan enigiets deur jou doen, enigiets. Ons is tot alles in staat deur God wat vir ons die krag gee. En Johannes 14:12 sê die Here, ons sal doen wat Jesus gedoen het en nog meer. Prys die Here daarvoor. God is ryk aan barmhartigheid. God is groot in genade. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Vat verantwoordelikheid en bewys jou bekering met dade wat by jou bekering pas. God se woord is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Die woord sê in Hebreërs 12 vers 14 dat sonder vrede en sonder 'n heilige lewe sal niemand vir God sien nie. So jy sal nie vir God sien as jy nie in vrede en heiligheid lewe nie. Op die huidige stadium bid ek nog al die pad vir die man wat in Weskoppies opgeëindig het. Die woord sê enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. Vir almal van ons is daar genade, my liewe broer en suster, deur jou geloof in Jesus Christus is God meer as bereid om jou te verlos van die bose mag van Satan waarin jy vasgevang is deur jou sondes en al jou ongeregtigheid. Uit genade word jy dan gered van die dood wat die sonde bring. Jy is nie meer 'n slaaf van die sonde nie. Die dood het geen reg, geen seggenskap meer oor jou nie. Maar wees nugter en wees wakker. Opreg soos duiwe, versigtig soos slange. Wees waaksaam, julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende een leeuw, op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Bly staan vastig in die geloof en staan hom teë. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in alle ewigheid. Onthou, God het alles en almal geskape. Vir hom is ieder en elk van ons baie, baie belangrik. Maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie. Maak nie saak of watter taal jy praat nie. Maak nie saak of watter land jy bly nie. God het jou lief. Hy gee om vir jou. Hoor vandag die woord van die Here. Hy gee om vir jou. Hoor vandag die woord van die Here. Esegiel 18:23. Dit is beslis nie my wil dat die goddelose moet sterf nie, sê die Here my God. Dit is my wil dat hy hom bekeer van sy verkeerde dade en dat hy bly lewe. Esegiel 18:23, en dan nog 'n skrif na die Ou Testament wat die Here vir my gee om dit te staaf en bevestig. 2 Petrus 3:9. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie. Al dink party mense so. Nee. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Amen. Ek nooi julle uit om ook die volgende skrywers, leerstellings en video's deur te lees en deur te werk as deel van jou geestelike groei saam met die Here Jesus Christus. Moenie in jou geloof en jou verhouding met God stagneer nie. Eet die woord, spandeer genoeg tyd saam met die Here, mag sy perfekte wil in jou lewe geskied. Amen. Die eerste leerstelling wat die Here op my hart druk om ook vir jou te gee wat jy moet kan gaan lees of jy kan navraag doen by my as jy dit wil hê, is die geestelike krag van God se wet. Dit is 'n skrywe wat ek geskryf het en dan die tweede ene, Jesus se 3 dae binne die graf, daar's 'n skrywe van hom en daar's 'n video van hom en dan die derde ene, misleiding van God se wet en gebooie, die misleiding van God se wet en gebooie. My liewe broer en suster, ek is klaar. Dit is wat die Here vandag op my hart kom lê en ek hoop en vertrou met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag dat jy vandag verstaan waar kom die woorde gered uit genade deur geloof vandaan. Dit is onverdiende guns. Jy is 100% reg, want as jy iemand vermoor het, het jy
verdien jy nie die lewe nie, jy verdien nie die genade nie, verstaan, jy het niks gedoen om dit te verdien nie, maar God, omdat hy vir ons lief het, het hy sy enigste gebore seun gesê, so dat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. So as jy een moordenaar was, wat jy in die oorlog mense doodgeskiet het, het jy nog steeds vandag een kans om te draai en te sê, Here, volgens jou woord staan daar, ek mag nie moord pleeg nie. Die woord sê, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Nergens in die Bybel gee u vir my toestemming om mense te vermoor en dood te maak. En Here, ek het geluister na mense, ek het geluister na my regering, ek het geluister na alles en almal behalwe u. En ek het uitgegaan en ek het mense vermoor. En ek kom vandag na u toe. Deur gebrek aan kennis en onkunde het ek bloed op my hande. Here, duisende miljoene mense se bloed, se lewens se bloed roep van die aarde af op na u. En Here, ek is 'n moordenaar, ek het mense doodgemaak. Ek het jou moord, ek weet nie hoeveel mense het ek doodgemaak nie. Maar ek kom vandag na jou toe en ek steek my hand op en ek vat verantwoordelikheid. Want ek sê, Here, ek weet in elke vlees, van elke aksie in vlees, is daar een reaksie op my siel en gees. Ek vat vandag verantwoordelikheid. Maar dankie vir die genade. Die woord sê, enige sonde vergeefbaar, behalwe as ek die Heilige Gees laster. En jy sit die sonde voor die Here, hardop voor om nie en sê, Here, ek is jammer, ek het iemand vermoor. En die Here het jou vergewe as jy glo in Jesus Christus, glo dat hy verlos en jou vry maak. Jy moet het glo met alles wat binne jou hart is, nooit ooit weer terugkykie, maar jy moet ook bevrijding ontvang, want toe jy die sonde en vlees doen, toe maak jy siel en gees, een deur oop, een geestelike deur van Satan oop, om binnenkant jou siel en jou gees te kom bly, en dit is waar bevrijding inkom. My lieve broer en sister, daar is een absolute, absolute groot verskil, dit is een sondebelijdenis en bevrijding, dit is twee verskillende dinge, met sondebelijdenis werk ons in vlees, met die sonde self, met bevrijding werk ons in die siel en gees, en dis ook om, dis alles deel van die gawes van die gees, onderscheiding van gees, en God het ons allemaal afsonderlik geseen in die een lichaam van Christus, met sekere gawes, om sekere werk in die kerk te doen, in die een lichaam van Christus te doen, en dit is wat veronderstel is om in die kerk te gebeur, al 9 gawes moet binnen jou kerk kan manifesteer, maak die saak wat die kerk hier is nie, wat die dominatie, wat die kerk instantie of instelling, al 9 gawes moet binnen die kerk manifesteer, en baie, baie belangrik, as ek vandag voor julle staan in die kerk, maak die saak of julle 100 mense is nie, maak die saak of jy 5000 mense in die kerk is, as ek vandag vir jou vraag, maak toe jou oë, jou te maar, raak stil, en in jou gees, in jou hart vraag jy vir God te vraag, in gees, moet jy vir die vraag, een antwoord kan terug ontvang, moet dit nie by jou mond uitspreek nie, want dit gaan in die geestesrealm, en hou die woord sy spreek, 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong, jy praat in jou gees, in jou hart met die Here, jy moet vir God in gees een vraag kan vraag, in gees moet jy antwoord van God kan terugontvang, dan weet jy die kanaal is oop, dis die rechte kanaal, die rechte Heilige Gees wat met jou praat in jou gees en jou hart. As jy dit nie kan doen nie, my liewe broer en sister, is daar een probleem, en ek sê vandag vir jou, as ek voor jou in die kerk staan en ek sê hierdie vir 500 of vir 100 mense of vir 5000 mense, raak stil, in jou gees en jou hart vraag vir God te vraag, in gees moet jy antwoord ontvang. Jy sal skrik, as ek vir mense sê, wie kan die stem van God hoor, staan op, jy sal skrik, hoe min mense het die verhouding met God, jy sal skrik, ek is 8 jaar in die bediening, en dit is waar die groot probleme, nie net in ons kerke sit nie, maar in ons land, in ons samenleving hier buiten, Satan hou partijkie, my liewe broer, sister, dis tyd, om wakker te word, ons sal moet wakker word, ons sal moet begin gefokus kom, ons sal moet begin al die geld, en al die goud, en al die mag, en alles wat vir ons belangrik is, een kan sit, en die koninkryk van God opsoek, maar Satan hou partijtje, en hy is hier, om ons heeltemal uit mekaar uit te rik en te verwoes. My liewe broer en sister, of julle dit wil hoor of nie wil hoor nie, ek wil op te sê, 99% van al ons kerke, word die halwe waarheid verkondig, daar vind nie sondebelijdenis plaas nie, daar vind nie bevryding plaas nie, daar mense word nie geleer wat sonde eers is nie, so hoe moet hulle weet wat sonde is, ons lewe net onder hierdie halwe leerstelling, die genade leerstelling, wie wat, ons moet glo in Jesus Christus, en verder, as ons uit die kerk uit stap, lewe ons maar aan in sonde, en daar is geen krag in ons geloof nie, ek pleit vandag by julle,
vat hierdie leerstelling, doen die huiswerk, kyk na die skrifte wat ek vir jou gee, en soek die aangesig van die Here op ook hierdie laaste drie leerstellings en skrywes wat ek nou vir jou gee. Doen moeite met jou verhouding met God, moenie uitstel, moenie afstel, my liewe broer en suster, elke dag moet jy reg wees as Jesus Christus jou kom haal, hier waar ek staan, hier waar ek sit voor jou, as ek reg as die Here my kom haal, my lewe is 'n offer in God se hande, as hy my môre kom vat, vat hy my, as hy my oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, dit pla my nie, my hele lewe, maar ek vat elke geleentheid wat ek het om die spore te trap in hierdie samelewing in ons land, en ek wil 'n verskil maak onder wit, bruin en swart, tussen volke en nasies. En dit wat ek vandag vir jou sê, doen huiswerk. Ons kan nie sekere skrif in die Bybel toeplak en maak nie of dit verstaan of maak of dit nie bestaan nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. Hierdie is die egte suiwer woord van God. Ja, jy het moord gepleeg. Here, ek is jammer. Weet jy wat kry daarvan? Genade, maar die Here sê gaan uit en sondig weer. Moet nou nie weer omdraai en weer mense gaan skiet nie, want dan kom hy demoon terug en hy bring 7 slegter saam met hom, dan is jy op die einde van die dag slegter daan toe ons aan die begin. En dit wat die Bybel sê, so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dit noem ons genade, en al hoe jy die vergeving van sondes kan ontvang, is deur jou geloof in Jesus Christus. Nie in Koert nie, nie in Satan nie, nie in ander mense nie, nie in Boeddha nie, nie in enige ander geloof of enige hoe kan ek sê, afgodsdienst, enige leier, niks, niks nie eers in jouself nie, net deur jou geloof in Jesus Christus, wat jy glo dat hy bestaan, dat hy die Seun van God is, wat aan die kruis gesterf, op die derde dag opgestaan het, opgevaar en na die hemel sit aan die regterhand van God, as jy glo dat hy die Messias is, glo dat hy die Seun van God is, glo dat hy Immanuel is, God by ons, glo dat hy ons plek vir ons daar bo in die hemel reg maak, sy daarvan dat hy trompet blaas, kom Jesus Christus ons haal. As jy dit glo dat hy sê, dat die bruidegom sy bruid kom haal, hy kom ons eendag haal. As jy glo in verlossing van sondes, as jy glo dat hy jou vergeef, dat die bloed van die lam jou skoon maak, dat daar krag is in die naam van Jesus Christus in en om jou, dan is jy op die regte plek vandag. Sorg dat jy siel, gees en vlees verlos en vrykom. Ek sê nie, ek gee nie hierdie leerstelling uit vandag, om enige dominee of pastoor of kerk sleg te maak of sleg te praat, julle hoor my nie dat ek enige kerk of dominee sleg praat nie, maar dit is my gebed vandag, Here, u hoor my hart wat ek vir hierdie mense sê vandag, mag u die saad wat in hulle harte val, mag u die saad wat vandag in elke profeet, elke dominee, elke pastoor sy hart val, Here, mag u dit toevou in u vaderhand, mag u kunsmis in water gooi, daai lande in oes, Here, mag hulle my nie sien as 'n vyand van hulle nie, maar Here, laat ek die goeie nuus bring, dat ek tug te regwys en vermaan, dit waaroor Christenskap gaan, nie oor me, myself en I nie, nie oor dit wat Satan wil hê nie, maar dis tyd dat ons sal stil bly, Here, en dat ons sal toelaat dat die Heilige Gees die praatwerk doen, Here, werk in die harte van elke kerk, Here, werk in die hart van elke geestelike leier, of hy geroep is of nie geroep is nie, ek weet daar is vir ieder en elk van hulle ook genade, maar hulle moet kan op hulle knie sakke, hulle hande opsteek en sê, Here, ek is skuldig, ek het myself opgeroep, jy het my nooit hierdie opdracht gegee om hierdie werk te doen, nooit, jy het my nooit die gesag autoriteit, jy het my nooit gesê, doen dit nie, en daarvoor vraag jy om verskoning, dis wat die Here wil hê, Here, breek hulle harte oop, dat hulle nie hulle klere skeer nie, maar hulle harte, Here, dat hulle terugdraai na u toe, dat ons hierdie regte en ketel wat Satan om ons gedraai het, omdat ons eie koppe volg, omdat ons ons sondes onder die mat invee, en skaam is, Here, en maak of dit nie bestaan nie, omdat ons die leens, die halwe waarheid van Satan glo, dat u genade is genoeg, hulle verstaan het nie, Here, en hulle mislei hordes, duisende, miljoene Christene hier buiten, en dis hoekom ons soos vlees sterf, aan siektes, soos COVID-19, ons word vermoor, Here, ons word verkrag, ons word besteel, ons word verdruk, Here, ons word gehaat, jy sien die onverdraagsaamheid, jy sien die liefdeloosheid, jy sien hoe word ons gesinne, ons kinders, families uit mekaar uitgeruk, jy sien hoe verloor ons werksgeleenthede, kyk hoe gaan dit in ons skole, kyk hoe gaan dit in ons hospitale, Here, kyk hoe gaan dit in ons universiteit, kyk hoe gaan dit in ons land, Here, kyk al die bedrog en korrupsie, Here, dis ons nie normaal nie, my God, ek sien het rooi ligte waar ek kyk, maar die kerk slaap, Here, mag jy hulle fondamente wakker, laat skrik, skud hulle wakker, Here, deur hierdie leerstelling vandag,
rak hulle harte oop, Here, dat hulle soek, gee hulle daai begeerte om meer van U te weet, maak hulle ontvanklik, oortuig hulle om in suiwerheid en heiligheid voor U te kom, siel, gees, vlees, verstand en hart. Dis my gebed vandag tot U wat op die troonstoel sit. Here, U het gehoor wat ek spreek vandag, wat ek verkondig, wat ek uitstuur aan die hele Suid-Afrika, aan die hele wêreld. My God, U hoor my, U is die getuie in die hemel. As dit wat ek vandag hier gepraat het uit myself uitkom, mag daar absoluut niks van kom nie. En weer eens sê ek, as dit wat ek vandag hier gepraat het uit myself uitkom, kan U my hele bediening toemaak, Here, in Jesus Christus se naam bid en vra ek dit. Maar as dit wat ek vandag hier gespreek het van U afkom, van U Gees in my, wat die praatwerk deur my gedoen, U wat dit vir my gegee het, weet ek vandag dat niks en niemand op hierdie aarde, niemand, geen gees, geen mens, geen bose mag, geen onrein gees, niks, my sal stop nie. En ek bid U seën oor hierdie saad, en ek bid dat U die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk, in hierdie land, in hierdie wêreld, dat die echte suiwer evangelie van Jesus Christus na elke siel toe sal kom hier buite, wit, bruin en swart, man, vrou, kind, in hierdie land, in hierdie wêreld. U is die pottebakker. Ons is die klei, vorm en maak ons, my God, soos U ons wil hê, alles tot lof en eer van U heilige naam. Kom eis op wat aan U behoort, wat volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis, het U alles en almal geskaap, en die see en alles daar, en die land en alles op, die hemel alles daar bo, elke mens, elke dier, my God, het U geskaap. U het selfs vir Satan en al sy bose magte geskaap. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor U te kom. Dit was hulle eie keuse om nie onder U gesag knie te buig nie. En U het hulle uit die hemel uit gewerp. Soos 'n bliksemstraal het hulle op hierdie aarde neergeval. En ja, Heer, hulle is hier tussen ons. En hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om ons saam met hulle in die verderf te trek. Here, Here my God, kom eis op wat aan U behoort. U die mens as beeld van God geskape, en U het gesê, dit is goed, ek prys U naam, kom eis op wat aan U behoort, Here, moenie vir Satan daai satisfaksie verder gee, om U skepperwerk in die gronde te vertrap en te verwoes nie. Ons weet vandag in ons harte, Here, dat deur misleiding, deur 'n halwe waarheid verkondig word, het U meer as genoeg rede om U rug op die mens om te draai. U het meer as genoeg rede om toornig te wees. Here, om die waarheid sê, het U meer as genoeg rede om, soos die tye met Israel, hulle van die aardbol af te vee. Maar daar het Moses gekom, een man uit 1 miljoen plus mense uit, wat op sy knie gesak het en U gepleit het vir vergifnis en genade. En U sy gebed nie net aangehoor nie, U sy gebed verhoor. En op dieselfde manier kom ek vandag na U toe. Een man uit miljoene, biljoene mense op aarde, wat vandag voor U voete val, voor die hele Suid-Afrika, voor die hele wêreld. Here, een man uit biljoene mense uit, wat vir U pleit vir vergifnis, vir genade. Ja, Here, in vlees is ek so klein, soos 'n klein korreltjie sand in die middel van die see. Dit is hoe klein ek werklik is. Maar in gees is ek tot alles in staat, deur U wat vir my die krag gee. Here, ek wil vandag vir U dankie sê, my God, dat U altyd, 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 altyd my gebede verhoor. Aan U, Here God en Koning, kom al die lof en eer toe. Kom eis op, Vader, wat aan U behoort. En dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie vir U liefde en trou. Dankie vir U barmhartigheid. Dankie vir die lekker reën wat val. En dankie dat ons weet dat U altyd die laaste sê het. Ons God, as ons ons Bybels oopmaak, is nie 'n verloder nie. En dit laat my lekker slaap vandag. Ek weet U die mag om enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binne sekondes te verander tot voordeel van U koninkryk. Want U is die God wat 'n man vat soos Paulus, en binne 3 dae gemaak U om een van die grootste apostels in die Bybel. Aan U, Here God en Koning, kom al die lof en eer toe. Dis 'n voorreg en 'n eer om U te aanbid en dien, en 'n instrument vir U te wees, U woord te kan spreek. Ek prys U daarvoor, en ek is lief vir U, Here. Aan U kom al die lof en eer toe, in Jesus Christus se naam. Amen. My liewe broer, suster, dankie vir die voorreg. En ek wil vandag vir julle sê, ek is lief vir elkeen van julle. En ek praat juis omdat ek omgee. Tugte, regwysing en vermaning is alles deel van jou geestelike groei saam met die Here. Ek is lief vir julle. Dankie vir julle ondersteuning en julle bydraes, julle gebede en dat julle bereid is om te luister. Mag God se wil geskied. God se wil alleen, en gaan doen Hy se werk. Gaan doen Hy se werk in die leerstel. Ek prys die Here daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen.